Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op Nuuspod se daglikse kommentare op Koerantopskrifte en ander aanlyn nuus. En terwyl julle van reg oor die wêreld af inkom en julle gereed maak vir hierdie uur, kom ons begin met die nuusbulletin. En in vanoggend se nuus, Naledi Pandor vra eerlikheid van die parlement oor die konflik tussen Israel en Palestina. Die Vryheidsfront Plus bepleit die behoud van diplomatieke bande met Israel en die nasionale vervolgingsgesag verwelkom die hofse verwerping van Nandiba Magudumana se appel oor borgtog. Die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Naledi Pandor, vra parlementslede om 'n akkurate weergawe te gee van die Israel-Palestynse konflik. Dit volg op uitlatings van lede in die nasionale vergadering waar die leier van die ACDP, Kenneth Meshwe, aangevoer het Hamas het die konflik veroorsaak met 'n aanval op Israel. Pandor beklemtoon dis belangrik om nie die geskiedenis van die Palestynse volk te verdraai nie. It is also untrue that South Africa has not criticized Hamas for its breach of international human rights law. It has. The President stated very clearly, in concert with the Secretary General of the United Nations, that the killing of civilians and taking of hostages is a violation of international human rights law. So we must be accurate in all our contributions. Die Vryheidsfront Plus het intussen die regering se besluit gekritiseer om diplomate vir raadpleging uit Israel te herroep. Die party dui aan dis 'n rookskerm om moontlik diplomatieke bande te verbreek wat die ekonomie kan benadeel. Die party waarsku hierdie stap kan negatiewe gevolge hê, gegee die sterk ekonomiese verbintenisse en waardevolle bydrae wat die Joodse gemeenskap maak met werkskepping. Die partyleier Pieter Groenewald sê die besluit kan die persepsie versterk dat Suid-Afrika hom skaar by minder betroubare state wat moontlik sy verhoudings met westerse lande kan beïnvloed. Die regering moet baie versigtig wees, want om diplomatieke bande te verbreek met Israel sal duisende werksverliese in Suid-Afrika tot gevolg hê en dit sou beteken dat hulle nie in belang van Suid-Afrika optree nie. Die nasionale vervolgingsgesag het tevredenheid uitgespreek met die Hooggeregshof in Bloemfontein se besluit om Nandiba Magudumana se borgtog aansoek appel van die hand te wys. Die hof se beslissing bekragtig die uitspraak van die Bloemfonteinse Landdroshof wat ook haar aansoek geweier het. Die NVG se woordvoerder in die Vrystaat, Mojalefa Senokotsani, sê hulle verwelkom die uitspraak teen die onteerde dokter. Magudumana en 7 ander beskuldigdes is afwagtend oor die hulp wat hulle verskaf het in die ontsnapping van die Facebook-verkragter en moordenaar Thabo Bester. Die stad Johannesburg moet binne 10 dae 'n waarnemende stadsbestuurder aanstel. Die Hooggeregshof van Johannesburg het die stad beveel om die aanstelling van Floyd Brink om te keer en dit as ongrondwetlik en ongeldig bestempel. Die DA het Brink se aanstelling betwis en aangevoer, hy is nie geskik vir die pos nie, aangesien hy slegs 4 jaar senior bestuurservaring het, in plaas van die 10 jaar wat vir die pos van stadsbestuurder vereis word. Die party dring ook aan dat 'n forensiese verslag wat in opdrag van die stad gedoen is, en bevind het dat Brink hom wangedra het, toe hy die waarnemende stadsbestuurder was. Die parlement se portefeulje komitee oor hoër onderwys, wetenskap en innovasie sal vandag met die Universiteit van Kaapstad vergader.
Daar sal gekyk word na bevindinge en aanbevelings van die onafhanklike paneelondersoek na bestuursake by die instelling. Die paneel het bevind die voormalige IK-visiekanselier Mamokgethi Phakeng en raadsvoorsitter Babalwa Ngonyama het ernstige bestuursfoute gemaak en die universiteit mislei oor die bedanking van 'n kollega. Phakeng het die universiteit in Maart verlaat met 'n pakket van R12 miljoen. Die universiteit sal ook die komitee inlig oor die vulling van die visiekanselierspos. Sportnuus atletiek Caster Semenya se stryd om geregtigheid gaan in die grootkamer van die Europese Hof vir Menseregte beland. Die dubbele Olimpiese kampioen in die 800 meter beveg die verbod van wêreldatletiek van vroulike atlete met 'n hoë testosteroonvlak by kompetisies tensy hulle medikasie neem om die vlakke te verlaag. Semenya het appelle by die Hof van Arbitrasie vir Sport in 'n Switserse federale hof verloor, maar die Hof vir Menseregte het bevind haar appel is nie behoorlik aangehoor nie. Maar die besluit was grootliks simbolies en beteken nie sy sal toegelaat word om weer deel te neem nie. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.35 teen die dollar, R19.62 teen die euro en R22.54 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $35.429 en 3 sent en die prys van goud is $1.968.94 per fyn ons, terwyl Brent olie op $81.31 per vat staan. Dis 'n val daai. Yes, like. Is maar een van die goed nê wat die wêreld se skynheiligheid op die tafel plaas soos min ander dinge dit doen. Daar is 'n ander een wat ek vanoggend later hopelik in ons program kan hanteer. Maar hierdie Caster Semenya saak. Atlete word verbied om hulle testosteroonvlakke te verhoog deur middel van medikasie en ander middels. En Suid-Afrika het amper as gevolg van hierdie stryd teen onwettige stimulante het ons dit aan ons basse gevoel amper by die wêreldbeker. Maar iemand word opdrag gegee vanuit regsweë om medikasie te gebruik om haar testosteroonvlakke af te bring. Haar natuurlike testosteroonvlakke. Onbegryplike wêreld. Absoluut onbegryplike wêreld. Ja, ek weet daar's 'n paar mense wat maar sy kan nie teen vroue deelneem en so, maar teen wie moet sy deelneem? Sy kan nie teen mans deelneem nie. Sy's nie 'n man nie. Wat sê julle? Laat ek sien. Wat sê julle daaroor? Maar ek dink ons is bitter skynheilig. Bitter erg skynheilig. Een van die ander sake, ek wil nie te veel aandag daaraan gee nie, maar ek wil dit tog noem, is dat baie van die kykers hier is ontsettend ontsteld omdat daar nou blykbaar sprake is. Kyk, ek weet die ANC het dit al gesê, maar die EFF ook nou sê ja, maar hulle wil Woolworths boycott.
omdat hulle Israelies vervaardigde produkte verkoop. En skielik is daar 'n klomp mense wat daarteen is. Maar net 6 maande gelede, toe moes Woolworths geboikot word, want hulle verkoop gay-produkte. En 'n ander keer was daar 'n taalkwessie gewees. Ons is 'n klomp skynheilige boggers, man. Nee, ons is ons weet nie. Partykeer maak ons die teenstrydighede in ons maak my soms so gek dat ek dit nie kan verstaan nie. Ja. Ons gaan sportnuus toe, maar voordat ons dit doen, nee, kom ons gaan eers sportnuus toe. En dan gesels ek daaroor. Goeiemôre, ek is Johan Deploy en 'n tyd vir sport. Australië terugveg om vir Afghanistan te klop met 3 paaltjies in Mumbai om hulle plek te bespreek in die halfeindstryd van die Wêreldbeker. Afghanistan het 291 vir 5 behaal met Ibrahim Zadran wat 'n onoorwonde 129 aangeteken het. Australië was toe vroeg in die moeilikheid op 91 vir 7 voor man van die wedstryd Maxwell tot sy span se redding gekom het. Hy het gesukkel om te loop op die einde met ernstige krampe, maar het steeds 'n onoorwonde 201 van 128 balle afgeslaan. Maxwell is die eerste Aussie wat 'n dubbele 100-tal aanteken in internasionale eendagwedstryd. Look, it would have been nice if it was chanceless, but I certainly had my chances up there. I was very lucky and I suppose just made the most of that. I feel like I've had those types of innings before where I've given a chance and I haven't made the most of it. So to make the most of it and go on with it's probably the most pleasing thing. But yeah, to see it out, be not out with Paddy at the end is something I'm really proud of. In sokkernuus, verdedigende kampioene Manchester City het hulle plekke bespreek in die Kampioeneliga se laaste 16 vir 'n 11de agtereenvolgende seisoen met 2 wedstryde oor. Daar was 2 doele vir Erling Haaland en 1 vir Phil Foden, wat gehelp het dat hulle die Switserse span Young Boys klop met 3-0, om eerste span te word wat kwalifiseer vir die uitklopfase saam met die Duitse span Leipzig. City se bestuurder Pep Guardiola sê hulle taak in groep G is nog nie afgehandel nie. The word that defined, I think, this group of players for many years, the consistency, that the fact that no better the competitions all the time. That's why we are still in the Premier League up there and qualify the Champions League. And 2 games left. Of course, and Leipzig is the toughest opponents in this group, and we have to try to, to finish fair because it's important to have in February, March when we have the last 16, the second weapon having a home better than away. Barcelona het intussen uitgemis op die kans om die eerste span te word wat die uitklopfase bereik, nadat hulle geklop is met 1-0 deur Oekraïne se Shakhtar Donetsk. Daar was ook oorwinnings vir Leipzig, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, AC Milan, Porto en Lazio. En dis jou Woensdagoggend wêreldsport. Ja, ek weet nie of mense in 'n debat oor Caster Semenya moet ingaan nie. Ek kan jou dit sê, though. Die ding wat my dwars in die krop steek daarvan is hoe mense en met baie ander dinge in die lewe so maklik so selfvoldaan hulle self as
Christene of gelowiges en kinders van God uitmaak. En dan die volgende oomblik hartelose kommentaar lewer oor iemand wat duidelik geen beheer oor haar eie bestaan hier in die wêreld het nie. Sy's nie haar eie maaksel nie. Sy het nie 'n besluit geneem oor hoe en wat sy is nie. En ek moet vir jou in alle eerlikheid sê, met die risiko dat ek waarskynlik 'n paar kykers hier kan verloor. Maar dit gril vir my tot in my kleinste toon in. Dat jy vroom vir my wil kom vertel hoe 'n groot Godskind jy is. En dan hartelose kommentaar lewer oor iemand wat nie besluit het hoe en waar sy in die lewe wil wees nie. Dat ons nie groter begrip kan hê nie. Ek gril daarvoor. Nee, dis soos dit is. It is what it is. Slukkie kaptein se moer vat. En nou is dit amper teenstrydig om die volgende ding te sê, maar ek is vir die wat dan nou nog wil bly en saamgesels. Ek is baie diep dankbaar na gister se oproep oor om te subscribe. Meer as 100 mense het gister subscribe. Ek is regtig so diep dankbaar daaroor. Dit het Nuuspod oor 32,000 subscribers gevat. En ek wil vinnig vir julle verduidelik, want iemand vra toe gister vir my die vraag. Hoekom dit so belangrik is? En die rede waarom dit belangrik is dat julle subscribe is, en ek ken nie die technikaliteite daarvan nie, maar wat ek verstaan is dat die algoritmes van YouTube werk tussen die subscribers wat jy het, die hoeveelheid mense wat na jou video's kyk, en al daai goed word bymekaar gegooi. En hoe aktief hulle is, met ander woorde like en sulke goeders. En op grond daarvan word die video's, die bydraes, dan groter voorkeur gegee in terme van blootstelling. So, hoe meer subscribers ek het, hoe groter is my kans om hierdie ding te laat groei. As jy wil hê, dit moet saamgroei en dit moet bly. En dan daarmee saam die ander goed om te like en te share. Daar's ook 'n verband tussen die blootstelling wat jy kry en die balans tussen die subscribers wat jy het en die hoeveelheid mense wat kyk en aktief iets doen. Stukkie kommentaar lewer, like knoppie druk en 'n share knoppie druk. So, en nou weet ek, daar's baie mense wat sê, hulle sien nie die subscribe knoppie nie, en ek ook nie. So, ek kan dit verstaan. Maar ek kan dit nie sien nie, omdat ek nie in my eie kanaal kan subscribe nie. Maar ek wil tog vanaf vir julle wys, as ek nou hier op my kanaal ingaan, daar is hy, dat ek hom net vir jou oopmaak, en dan behoort jy hom nou te sien, as ek hom deursit, daar is hy, as jy op die kanaal ingaan, okay, dan is die eerste ding wat jy sal sien, blykbaar die join knoppie. Maar dis nou vir mense wat wil members word en bereid is om R20 'n maand
aan Nuuspod by te dra. Maar daar waar jy sien Nuuspod staan, welkom by Nuuspod. En daai met die stukkie kommentaar, daar waar my muis nou wys, sien ek daar's 'n subscribe knoppie. Haha, hey, ek's gesubscribe aan my kanaal. Yes, het jy hom gesien daar? Daar waar my muis wys. Ching ching ching. Also, unsubscribe. Nou as jy daai subscribe knoppie kan sien en hom kan druk, dan sal ek ook nog steeds bly wees as jy 'n groot poging kan aanwend. Want in alle eerlikheid mense, die subscriptions in die laaste tyd 'n bietjie gaan stil staan. En ek kon dit agterkom in die hoeveelheid views wat ons soms op sekere goed minder kry. Goed wat voorheen baie gewild was, is nou minder gewild. Al is dit dieselfde tipe goed. So daar's iets van 'n ding wat nie sin maak daar nie. En ek vermoed dit het te doen met hierdie subscription ding. So asseblief, en nog steeds, ek vra nog steeds mooi, asseblief, as jy nie vir my te kwaad is oor Caster en nee, asseblief man, asseblief. Ek vra nog steeds mooi, subscribe asseblief, like, subscribe en like. Dis die enigste 2 goed wat jy vandag vir die volgende maand hoef te doen. Subscribe en like, subscribe en like, subscribe en like. Asseblief. Ja, ek moet nou nie vir my te kwaad wees oor Caster nie man. Ons het almal verskillende menings in die lewe. En ek beklei nie elke keer met jou omdat jy kak menings het nie. OK. Ons gaan gesport. Nee, ons is by die Sportnuus. Ons gaan nog na die koerante kyk. Nee. Ja, ons gaan gou eers na die koerante kyk, net hierna. Dan gaan kyk ons koerante. Hou vas. Ons is terug met die koerante. En Business Day, die sê die grondwetlike liggaam wat die regering adviseer oor sy finansies en fiskale verhoudings, die finansiële en fiskale kommissie, het sy kommer uitgespreek oor die geloofwaardigheid van die tesourie se konsolidasieplanne. My. Beeld berig eerstens oor die minister van vervoer Sindisiwe Chikunga, haar broer en 2 polisie-lijwagte wat langs die N3 tussen Vosloorus en Heidelberg deur rowers oorval is. Die polisie se vuurwapens, 'n skootrekenaar en kontant is gesteel. En mense, ek lê gisterand in die bed en nou betug ek myself. Want met die beste wil in die wêreld is ek weer nou harteloos. En ek kry dit nie reg om simpatie met die minister te hê nie. Al wat ek lê en dink die hele tyd is wie wat nie. Ek wens elkeen van julle ministers kom so iets oor. Ek wil nou nie noodwendig hê julle moet doodgeskiet word nie. Maar ek wens elkeen van julle ministers kom so iets oor. Want dit is wat Suid-Afrikaners elke
dag van hulle lewe beleef. Hulle het nie veiligheidswagte nie. Hulle het nie konvooie nie. As jy dink hoe bang jy was met jou konvooie en jou veiligheidswagte en jou useless polisie, kan jy dink hoe bang is Suid-Afrikaners en ek sê dit vir jou, want jy, minister Chikunga en al jou ander kronies, is direk verantwoordelik vir dit wat met jou gebeur het. Dis die rede waarom dit met jou gebeur het. Die Koerant skryf ook oor die 2 Namibiese verdagtes in die Pala diefstal wat gister in die Landroshof in Bela en Limpopo verskyn het. En dan, oh mother, Harry en Meghan is nie genooi vir koning Charles se 75ste verjaardag nie. Arme mense. Hey. The Star in Pretoria News skryf oor die minister van polisie Bheki Cele se oproep aan die polisie om hulle self te verdedig teen gevaarlike ministers en hy hy bevraagteken beweringe van binne-inligting wat uitgelek het met die aanval op Chikunga. Sowetan berig oor die verslag oor die Bank of Lisbon brand in Johannesburg in 2018 waarin 3 brandbestryders omgekom het en sê dit dui op 'n grove nalatigheid. Daar was geen brandinspeksies uitgevoer nie en daar was geen brandblussers of watertoevoer beskikbaar nie. The Citizen skryf die stad Johannesburg het 10 dae om Floyd Brink as stadsbestuurder te vervang. Ons het nou in die nuus daaroor gepraat. Vrystaat Volksblad berig die openbare beskermer het reeds bevindings gemaak in verband met oud-president Nelson Mandela se begrafnisgeld teen die nuwe finansiële hoof van Mangaung. Marian Mbinamthembu moet op 1 Desember aanmeld vir diens. En dan tweedens skryf die Koerant die gemeenskap van Vioolsdrif in die Noord-Kaap en die weiering van borgtog aan Jaapie Klaasens verwelkom. Hy word aangekla van die moord op Koenie de Beer en James Kriel op sy kleinhoewe. Is nog steeds 'n storie wat vir my hart is omgekeer hieroor. Die Burger berig ook oor die aanval op die minister van vervoer en oor die hofverskyning van die 2 verdagtes in die Pala diefstalsaak en Cape Times skryf Bheki Cele wil hê die strafproseswet moet hersien word. Dan berig die Koerant ook die sekerheid by skuilings vir slagoffers laat veel te wense oor. The Herald berig 'n prokureur van Kebega wat reeds voorheen daarvan beskuldig is dat hy die geld van die slagoffer van 'n vliegtuigongeluk verduister het, is weer in die spervuur. Sean Masimla het na bewering ook geld van 'n weduwee en haar kinders in sy sak gesteek. Daar sal meer wees. Tweedens skryf die Koerant die Stadsraad is besig om 'n replika gedenkplate by geskiedkundige gedenkwaardighede in Nelson Mandela Bay te installeer, aangesien die bestaande bronsplate gesteel word. Nuus. Daily News skryf dis in die stadium nie duidelik of die EFF die ANC burgemeester in die eThekwini Metroraad Mtolisi Kaunda gaan ondersteun en sy posisie verseker nie. En dan die Republikein in Windhoek berig die stad Windhoek het sy 2023-24 begroting van 5 miljard rand goedgekeur. Die kapitaalbesteding beloop 513 miljoen rand met ongeveer 460 miljoen rand wat vir infrastruktuur en behuisingsprojekte geoormerk is. En dan tweedens skryf die Koerant Lufthansa gaan internasionale vragvlugte na en van die Hosea Kutaku internasionale lughawe hervat. 'n Lid van die Lufthansa groep Discover Airlines het nog nie 'n datum bevestig nie. Dis Koerantopskrifte hier op Stroom op.
Ek's nou terug. Mense, om by Nuuspod te subscribe kos nie 'n enkele sent nie. En dit vereis niks anders van jou as bloot om daai knoppie te druk, as jy hom nou kan kry, want ek moet bieg, ek self sukkel. Maar ek wil net weer mooi vra, asseblief, subscribe. Dis regtig geweldig belangrik. En die belangrikste ding wat jy kan doen om die kanaal aan die gang te hou. Ek het so 'n bietjie gaan lees daaroor en agtergekom dat hierdie tipe goed speel 'n baie fyn rol, intrinsieke rol van hoe hierdie goed bly en groei en dinge doen wat hulle moet doen en nie moet doen nie. As jy dus hou van nuus wat ek dink en hoop eerlike nuus is, ek maak nooit daarop aanspraak dat ek altyd reg is. Daar is tye dat ek verkeerd kan wees, maar as dit so is en ek kom agter dat ek verkeerd is, sal ek dit regmaak. Maar ek is nie hier om samesweringsteorieë te dien. En daarmee subscribers te jaag nie. Ek hoop om 'n eerlike nuusdiens te lewer, iets wat nie in Afrikaans aanlyn regtig beskikbaar is nie. So as jy dit wil ondersteun asseblief, en as daar borge is wat wil help om Nuuspod aan op die lug te hou, ons is nou weer aan die einde van die jaar. En ouens se begrotings is nie altyd, hoewel hulle 'n mens ondersteun, kan 'n mens verstaan dat ouens se begrotings is nie onuitputlik nie. En baie keer moet ouens terugtreë en sê, hoorie, ek kan nie nou verder nie. So as daar mense is wat plek het in hulle ondernemings om 'n kanaal soos hierdie te ondersteun, asseblief praat met my daaroor. Daar's lekker planne wat 'n mens kan maak oor hierdie soort goed en hoe jy blootstelling aan jou maatskappy kan gee. Soos byvoorbeeld die eksklusiewe borg van 'n spesifieke program of 'n spesifieke soort insetsel en die tipe goed. So asseblief praat met my, maar subscribe. Dis daar. Subscribe asseblief. Subscribe. Ek gaan Landbounuus toe, net hierna. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Tyd vir Landbounuus en Marula Media het 'n berig al oor die naweek gehad dat daar 'n moontlike uitbreking van Bek-en-klouseer in Noordwes is. Die Departement van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling het in 'n verklaring wat Saterdag uitgereik is, die moontlike uitbreking van Bek-en-klouseer by beeste in Ramatlabama in Noordwes bekend gemaak. Die departement beklemtoon egter dat dit op hierdie tydstip net 'n vermoede van uitbreking
gegrond op positiewe serologie resultate is. Epidemiologiese ondersoeke is aan die gang om die teenwoordigheid of afwesigheid van virussirkulasie te bevestig. Die plaas waar die virus opgemerk is by Ramatlabama geleë, is 'n dorpie wat aan Botswana grens en die departement het monsters ingesamel as deel van 'n roetine toesigprogram. Geen kliniese tekens is glo ten tye van die monsterneming opgemerk nie en die plaas word onder kwarantyne geplaas en opvolgondersoeke waaronder monsterinsameling is tans by die betrokke plaas sowel as omliggende plase en dorpe aan die gang. Wees op die uitkyk daarvoor as jy 'n boer is met vee in daardie omgewing, is dit 'n risiko wat bestaan. Plaasmoorde, 5500 handtekeninge teen 'n borgtog aansoek. Nee man, dis nie wat jy moet doen nie. Jy moet hy skop vir my nou deesdae uit, soos wat Netwerk 24 het altyd doen. En dan is dit 'n probleem. Kom ons kyk gou-gou. Alhoewel ek agtergekom het Netwerk 24 is deesdae beter. Dis nie meer so erg nie. Dit gaan beter as wat dit voorheen gegaan het. Hy wil hom nie nou oopmaak nie. Ek gaan weer na daardie berig kyk, verskoning, hy het my uitgeskop daar en nou gaan hy nie weer oop nie. Maar dit gaan oor 5500 handtekeninge wat teen 'n borgtog aansoek gebring is en ons sal verder na daardie storie kyk. Ek dink ek sal dit sommer môreoggend weer hanteer want ek dink dis 'n belangrike ding om na te kyk. Ons gaan nou gou na ons hoofstorie kyk en as ek terugkom van hier af, dan doen ons dit. Semenya hulle wil prons met plankie steaksous probeer. Ek weet nie of Martin vir my sal vies wees as ek dit sê nie, maar Semenya, ek is nie heeltemal seker daarvan nie, maar wel, jy weet, dis knoffel en van die belangrikste bestanddele daar is knoffel, suiker, water. Dit kan wel, ek het dit al in pasta gegooi. Laat weet vir ons. Ek sien hier so Henny Cronje wil debatteer oor Caster. Hy sê, iemand wat byvoorbeeld blind, doof of gebreklik gebore is, moet dit ook aanvaar en kan nie daarteen beklei in 'n hof nie. En ek weet nie of dit, ek moet met jou eerlik wees, ek weet nie of dit in dieselfde kategorie sou val nie. Jy sien die probleem met 'n argument soos daai, is dat jy probeer dan nou daar's 'n norm wat bestaan op grond van die feit dat die meerderheid mense in staat is om dinge normaal te kan doen. Jy weet, volgens
die algemeen geldende standaard. As jy nou verstaan wat ek bedoel. Daar bestaan nie so iets nie, maar ons leef so. So ons stel die verwagtinge aan mense op grond van die feit dat die meeste ander dit so kan doen. En dan kry jy dan nou mense met sekere gebreke wat hulle dan nou uitsluit uit dit wat die meeste ander mense kan doen. Maar as iemand doof is, of as iemand blind is, of as iemand verlam is, dan gaan sê ons nie smalend, ja, jy's nie 'n hele mens nie. Jy moet maar liewer jou eie sport gaan soek en teen jou eie mense deelneem. Nee, ons hanteer dit anders. Ons doen juist baie moeite om mense wat gebreke het te inkorporeer en die lewe vir hulle so maklik as moontlik te maak. Soos die bou van ramps, soos dan nou sportbyeenkomste, soos die Olimpiese spele vir mense met liggaamlike gebreke. En dis half, daar's geen smalende, jy's nie eintlik iets nie. Teenoor dit wat met iemand soos Caster gebeur. Die twee gel nie, die goed kom nie vir my by mekaar nie. Ek sê weer, en ek is baie ernstig hieroor, en jy kan nou maar vir my aanvat hieroor, maar hieroor is ek baie ernstig. As jy vir my wil sê, jy's 'n Godskind, 'n Jesuskind, een wat in kern liefde en aanvaarding en genesing nastreef, dan dink ek baie min van jou as jy smalend en afkeurend oor iemand soos Caster Semenya praat. Dis nou een mens en daar's baie van hulle. En juis vir hierdie rede kom hulle nie na vore nie. Wat geen aandeel het in dit wat die persoon is nie. So ek dink dis onvanpas om vyandig te wees teenoor so iemand. En dit het niks, ek dink nie, ek moet nie daai kant toe gaan nie. Hoofstorie, ek maak hom gou oop en ek plaas hom vir jou oor. Ek maak hom net vir jou oop en dan gaan ek hom nou vir jou oorplaas, dat jy ook kan saamgesels, daar sy. En Truth Panther, wat daaroor berig, maar ek dink dit is in ander media, dit is in ander media ook. Ek het hierdie berig uit Truth Panther uitgekry, hier is hulle. En Thulani Ngese, een van die ministers wat saam met Enoch Godongwana en ons eie Bheki genoem word as mense wat 'n kommissietjie gesoek het op 'n 5 miljard rand werkloosheidsversekering transaksie. Thulas Ngese, die minister van Arbeid en indiensneming,
is een van die 3 ministers wat deur Mthunzi Madwaba uitgewys word en betrokke is by 500 miljoen rand se korrupsie tussen Madwaba se maatskappy en die werkloosheidsversekeringsfonds met 'n diensnemingsooreenkoms van 750.000 werksgeleenthede. Die storie is Sondag in Sunday World geopenbaar, maar sonder die name. En gisteraand op Newsroom Africa het Ndwaba toe blykbaar hierdie name gaan bekend maak. Ek speel gou die video, 'n stukkie uittreksel van daardie video. Back after the election, he's desperate to do a number of things. One, he's trying to have a heist of the department, hence the abusing the DG. All right, just a quick point of clarity. You're saying that Minister Nuuspod is among the people that are allegedly involved in this 500 million rand bribe solicitation. No, he's leading that process because he knows he's not coming back. Apparently, the only reason, and he knows that he's there now, is because President Ramaphosa, who's embarrassed, I'm told, and disgusted by his behavior on this matter and others, and the fact that he's failed to create jobs, as he's been called the Minister of Unemployment by the youth. But because there's a deal between the president and the SACP, I'm advised. I mean, I wouldn't know this. The South African Communist Party, apparently, there's a deal. Even when he should have been reshuffled, he wasn't reshuffled at the last minute. Many people want him gone. Koerantopskrifte wants him gone. At the time, I don't know if they still want him gone now. But the SACP is standing in the way. In the way, because they will assist the president. No, they'll assist the president in the election. I mean, come on. I mean, how can we have a country like that? I don't know if this is true. This is what I'm told. Okay. This is what I'm told. I don't want us to digress too much. He is leading this, and then his fellow ministers. You see, now what he was doing in the department, I'm not going to tell you the name. I mean, it's like, I don't know what the difference is between the two, to tell you the truth. But the one is the Ministry of the Department of Higher Education, who is his leader in the SACP. I'm sure you know who I'm talking about. Who's also somehow also seemed to have beef with me. I learned he lied in cabinet that he wanted to get rid of me as UWC chair of council when he can't. No minister can remove you as chair of council, can be removed by your council. All right. So by now, you have given us 2 names. Yeah. One you are explicit about, Nuuspod. And the other, you won't mention his name, but we know that he runs the Department of Higher Education and Training. He does. Then I was told that the other one is the minister who is involved with a very big player in our country called Treasury. And this had been okayed with him. This conversation was okayed with him. It needed to be okayed with him, because Ngesi had always said he's going to suspend or he's going to cancel, and he's going to send it to Treasury to investigate, which, by the way, in itself is nonsense, because Treasury has no say in this matter. This is not law. This is Section 5D of the Unemployment Insurance Fund. Mr. Mtaba, I need to stop you. This is very big. Yes. You're saying that the minister who runs Treasury is party to this. Okayed it, I was told. Why do you believe these people that indeed they are sent by these ministers? The only reason I'm not mentioning these people's names, the other ones, is because there's some part of me that is alive to the realities of this country. Chief Justice Zondo 54 weeks ago told us about corruption in this country, and nothing's been done, right? And then this stupid guy called Nog Caster Semenya, I'm sorry, he's a very stupid little man, goes and comes up with public interest statements last night. This guy also has a personal vendetta against me. I have to address that. Okay. I'm staying on it, but I need to, because I'm thinking about all the linkages. So I then get told that to proceed with the conversation, he is a very important minister to check with, and that all of them know there's nothing wrong with my project. In fact, they say, Ngesi said to him, to the head of Treasury, when they were talking about where they're going to get jobs for the next day, for the election, because they need to talk about jobs. They are going around now pretending they're creating jobs when they are not, right? Ngesi said, and this is Ngesi language because I know him. He said, hey,
there is a project in Ntswembu. Now, Ntswembu, for those who don't know, Ntswembu means it's sharp, right? The only problem is the person who owns it. That's the only problem. He says, but it's amazing, this project, right? All right. Yes. So let's do this. Yes. Time is really running out now. Have you gone to a police station No. to either lay a charge against the people that are sent to you or the so-called mastermind? Why not? And I have no intention of doing so. Do you know that my mother was praying when I'm coming here? Send me a message I can read. Dis die sakeman Dwaba en die DA het intussen ook daarop gereageer. Hier is 'n klankgreep van Dr. Michael Cardu van die DA. The Minister of Employment and Labour, Thulas Nxesi, should respond to the explosive allegation that he, along with two other ministers, attempted to solicit a 10% kickback on the dodgy R5 billion unemployment insurance fund Tuja Capital job creation deal. This allegation has been made by the Tuja Capital CEO and former chair of Productivity SA, Mthunzi Ndwaba. It may well be the case that Mr. Ndwaba is clutching at straws and making wild accusations in anger after his lucrative deal was blocked, but sadly, the ANC and its executive office bearers have enough form with regards to corruption and bribery to warrant serious concern and further investigation. For that reason, it is incumbent upon both Mr. Ndwaba to lay charges and Minister Nxesi to dispel the allegations decisively. Dit's Dr. Michael Cardu van die DA wat daarop reageer, verskeie ander media wat ook oor hierdie berig. Ons sal moet kyk waartoe dit gaan, hoe dit gaan uitspeel, want dis in Suid-Afrika van vandag is dit nie genoeg om net 3 ministers se name te noem nie en in 'n groot opskudding te veroorsaak nie. Daar moet klagte gelê gaan word. As jy wil hê dit moet verder gaan, wow. Die is, dit gaan dit verder neem, maar okay. You get my drift. Anders gaan dit maar net dooie dood sterf. En jy weet, 'n dooie dood, ja. Ek sien wat ek kan sien. Jy gaan nou wil jy knoppie druk. Jy wil tik. Wat is 'n lewende dood? Is wat jy wil vra, nee. Ja, ek het geweet. Ek het jou gesien aankom. Ek wil gou kyk na 2 goed hierso. Wat ek opgetel het op Twitter is maar vinnig net om aandag te gee daaraan. In hierdie beeld wat julle nou het, sien julle die Mayibuye laerskool in Tembisa. Die regering het meer as 82 miljoen rand spandeer om hierdie skool te bou, maar 7 jaar later nog nie een leerling in daai skool gewees nie. Nog nie een leerling nie. City Press het Sondag oor hierdie een berig in Noordwes. Hier kom die berig. As hy oopmaak. 38 miljoen rand vir daai containertjie wat daar staan. Dis die nuwe oproepsentrum. Vir die munisipaliteit van Vryburg. R38 miljoen. Daar's nie 'n mens in daai ding nie. Nie 'n mens nie. Ek wil graag weet, ek wil graag verstaan, hoekom is dit nie moontlik om mense
vir so iets se muur in hegtenis te neem nie. Mense, dit is mos nou duidelik, so duidelik, soos daai daglig foto daar. 38 miljoen rand, containertjie, asbes, prefabricated dingetjie. Dat dit 'n kroekspel is. Daar's mos niks om te bewys nie. Die ou wat daai geld goedgekeur het en die ou wat daai geld ontvang het, hulle moet onmiddellik in hegtenis geneem word en ondervra word. Want ons weet mos, jy kan mos nie 38 miljoen rand vir so iets betaal nie. Hoekom kan dit nie gebeur nie? Hoekom moet dit daar staan ten aanskoue van almal en almal weet dit en almal skinder agter hulle hande? Sit dit op koerant voorblaaie. Ons sien dit. Dit is daar. Daai mense moet mos gevang word. Freaking klaar. Ka freaking pish. Minstens ondervra word. Minstens. Ja. Ek gaan gou oor terug na daai berig toe oor die minister wat aangeval is en my vieslike nagtelike gedagtes daaroor. Nou sê Bheki Cele dat die polisie moet hard optree teen hierdie mense, hierdie skelms. Hulle moet geskiet word, want daar's 'n oorlog teen hulle aan die gang. Kom ek speel gou daai. People they argue, they say we are calling for the war. We are not calling no war. We found the war on the way. For the first time here, 2 weeks ago, I buried a member of the NIU. This Dis Bheki Cele wat so praat, natuurlik moet die polisie hard optree teen kriminele, maar hierdie is absolute lippediens, want kom ek wys jou gou iets, nê? Kom ons sê, Bheki Cele, Criminals War, ek het dit vanoggend reeds gedoen, daar is hy. Daar sien jy, 9 hours ago, 2 weeks ago, to November, en dan gaan jy af, 14 Oktober, 30 Augustus, dis nou alles nog hierdie jaar, 17 Februarie, 16 November 2022. En so kan jy afgaan, 9 Maart 2018, Police Minister tells criminals you get war. 9 Maart 2018, you want war, you'll get war. So kan jy afgaan, soos wat jy met die lys kan afgaan wanneer jy na Cyril Ramaphosa se beloftes in sy staatsredes kyk. Kan jy afgaan en net so 'n ellelange lys opstel van Bheki Cele wat sê nou maak ons oorlog teen die misdadigers. Ag, asseblief man. Al hierdie goed kom nog steeds elke oggend na een ding toe. Een ding. 'n Regering wat nie kan regeer nie. As jy gedink het, en ek is een, ek is skuldig. As jy gedink het die ANC kom om hulle mense te bevry, ons het 'n moerse fout gemaak. They were never planning to free their people.
Hulle het ingekom vir die loot. En dit word al hoe duideliker. Dag by dag by dag by dag. En nou weet ek, baie mense sê altyd, ja, maar julle het ja gestem. Dis mos wat julle wou gehad het. Dis nie waar nie, mense. Dis nie waar nie. Niemand, maar niemand het gedink, yes, ons gaan vir die ANC kans gee om deel van 'n demokrasie te word, sodat ons almal opgedonder kan word. Dis 'n lekker gedagte, kom ons gaan stem ja. Dis mos 'n twak storie, man. Niemand wou dit gehad en niemand wou gehad dat die ANC met die land opneek nie. Ek sal jou een ding sê, though, hoe langer ek hierdie ding bekyk, en dit sal ek jou toegee, is ja, kom ek sê dit maar, ja, ek sê een ding toegee, is dat die nasionale party het die res van sy mense verkoop. Dis die waarheid. Hoe langer ek na hierdie ding kyk, hoe meer besef ek. As jy gaan kyk byvoorbeeld sommer net na die feit dat ons bestel het waarin provinsies 'n rol speel. Die nasionale party het ingestem tot provinsies omdat hulle gedink het dit gaan vir hulle die kans gee om op meer plekke in beheer te wees. En toe gee hulle vir die ANC die geleentheid om op groot skaal te kan steel. Dis 'n absolute waarheid. Maar niemand van ons wou gehad het die land moet wees waar ons vandag is nie. Ag nee, jy simpel as jy so dink. Ek sê dit reguit vir jou. Jy simpel as jy so dink. In my hele dag des lewens, ek het ja gestem, as jy dit nou wil weet. In my hele dag des lewens het ek nooit in my kop gedink, yes, weet jy wat, dit gaan nou lekker wees as die ANC ons almal kan opneek. Nee man, nie simpel wees nie. Ons is nou in 'n situasie waarin ons nie wil wees nie, waar ons nie mag wees nie, en ons het nodig om nou op 'n manier hande te vat en te sê, let's change this. Ongelukkig is ons 'n klomp mense met verskillende menings en verskillende benaderings tot die lewe, en baie keer dink die meeste van ons manier is die enigste manier wat reg is, maar dis nie altyd so nie. Niks is regger as 'n klomp mense wat verskil en saamtrek in 'n wa nie. Dis reg. Dis waar. Waarheid is nie jy wat enkel en alleen in 'n woestyn indonder. Waarheid is om saam met ander ouens die water kom vat en deur te trek. Sit jy daar op die wal en njef nie. Kan freaking peace. Dis soos het is. It is what it is. Ek wil afsluit met rubriek uit Netwerk 24, Pieter Labeskagni, en ek hoop ek kan hom in die hande kry en kan mense lekker onderhoud daaroor doen, maar wat dan skryf oor die EFF, se steun wat afplat of selfs daal, en ek het die opmerking teenoor Nazir Paulsen gedoen in die onderhoud wat ek met hom gehad het, want ek is soos Pieter Labeskagni van oortuiging dat die EFF minder gaan kry as wat hy tot dusver gekry het. Hulle sê hulle thumbsuck nie. I've got news for them.
Ek dink nie die EFF gaan beter doen in die verkiesing as wat dit dusver gedoen het nie. Hulle het hoogstens, as jy van presteer wil praat, dan gaan hulle hoogstens dit handhaaf wat hulle het. Ek dink hulle het hulle plafon bereik. Nazir Paulsen het dit ontken. Action SA het ontken, maar ek dink ek is reg. Kom ons kyk volgende jaar se verkiesing. Dis die einde van ons program. Ons maak klaar. En weer eens baie dankie vir almal wat gaan subscribe het en gehelp het om 'n Nuuspod oor die 32,000 merk te trek. Ek dink as 'n mens mag spog, en ek bedoel dit nie verwaand as ek spog nie. Ek sê dit regtig, ek hoop jy kan dit sien en hoor met baie groot nederigheid en om te dink waar ou vandaan kom, sê ek dit met baie groot nederigheid en maar blydskap en trots, dat ek dink wat ons inhoud wat Nuuspod se inhoud aanbetref, en die funksie en die taak van die kanaal, dink ek kan ons met veiligheid sê, Nuuspod is die grootste aanlyn Afrikaanse nuuskanaal. In sy formaat. Daar's baie ander ouens wat nuus en aktualiteit bespreek op ander maniere. En op spesifieke sake fokus en so aan. Maar ek dink in sy formaat kan 'n mens met veiligheid dit sê. Help ons, 50,000 lê net om die draai. Ons het binne 'n jaar en 'n half van 10,000 tot by 32,000 gekom. As geen rede hoekom ons teen einde volgende jaar, selfs voor einde volgende jaar, nie by 50,000 moet wees nie. Hey, that's something. Kom ons try dit. Toe man asseblief, help my. Dan vat ons Nuuspod 50,000 toe. Groetnis, alle heil en seën. Steek hom stinkie. Ek is nog steeds lief vir almal wat met my verskil. Moenie te kwaad wees nie. Môre praat ons weer met mekaar. OK. En drink 'n koppie koffie saam. Hey, dis klein Saterdag. Dis wille whiskies en dik steekdag. George. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.